Remember when you told me you believe in something and you said you're done pretending that fate is patient. Go run away, get it out of your system. Come back. Als hele vroegje aangekomen en ons het nou eerste stokke uitgevat vinnig, né? En ons is nog bezig om stokke hier achter uit te vat. En eerste stokke slaan weg. Wade, hoe voel hy? Hy is lekker. Is hy lekker? Bietjie diep, maar hy is lekker. So oké, dis my stok goed gegaan het. So wat ek gedoen het is, ek het my stok vir Wade gegee. En want ek is nog steeds bezig om lyne in te vat. So ek gaan net gaan met my Wade in klim. Ek het een bietjie warm aangetrek, laat ek net nie my dood vries nie. Het is nogal koelerig hier. Maar Wade is aan met de visie. Kom ons kyk gauw en klim in die Wade en laat ons kan skep. Oké, kom eens zeker die ding van jou en dan gaan we nou weer gaan kijken. Wat is je PB? 6.2. Oké, ik denk die vat definitief 6.2. Dus ik kom zeker die vis, laat ons net alles lijnen in krijgen. En dan... Wordt ook begin nat. Ja, is dit net. Als hy morgen jylle, ons sit hier bij Buffelspoordam. Ons het baie vroeg volgend die aangekom. Ons het vir ons een vierkie gemaakt. Ons het ons eerste paar lijnen in. En terwijl ik ons bezig nog was met stok 6, met om ouwaarse stok, toe hardloop in my stok en toe vang hy die vis. En terwijl ik ons nog bezig was om op te slaan, toe hardloop Arra's stok en toe vang hy ook nog. Dit is mal. Dit is mal. So ja, Buffelspoordam is aan. Ons raai nuwe Mulberry, ons sal nou vir julle wys hoe lyk hy Mulberry. Nou na die corona is het ons eerste lekker trip waar die boys bietjie saamvat. Ek gaan gou voorstel, dus om ouwaas heel rechts en dan allemaal ken van Arra. En my linkerkant, ek is André. En aan my linkerkant is het Dwayne. Hy reageer ook op Wayne en Waza apparently. En dat is van Marcus, hy het saam met ons rode kopjes gedoen. So, André sikkel een bykie met die naam. Hier is Wayne. Is Wayne en is Marnus. Ja, Dwayne. Wayne. Okay, maar ons gaan vandag hengel, name maak glad die saak nie. En net een lekker tijd saam met ons boys, ons gaan vanavond bij ATKV slaap, morgenochtend is ons weer terug, ons de sekuriteitswag, want ons goedkies gaan kyk. En ons doen so kort weer als sessie, morgen is dinsdag, ons is ek so 1 uur weer wegtrek, ons het vroeg vanochtend hier aangekom. Ek hoop ons kry lekker vis, ons hengel lekker saam. Ja, twaakie. En hierdie ouwens is wit wakker vanmorgen, mens moet net sidestep. Dan wil ons dankie sê vir ons borge, BW Hatfield, en aan Toit Slaghuis. Hier is ons vlees. Yes. Ons gaan nou voor ons breakfast maak. Hier is die rooster klaar, hè? Hy het vir ons alles en nog meer gegee. So dankie aan ons borge, BW en Toit Slaghuis vir hulle wonderlike vlees. Ah, kom ons hoop ons kry vis. Daar is hy. Lekker. Daar is hy, manne. Chef, wie is hier? En julle, dis hy stok. Ons nou net die verwelkoming gedoen. Dis hy stok van hom ou baas. Ons het die stok in hom net gedrop. Lekker hom ou baas. Wat is op hy stok? Mulberry. Mulberry, Tigers. Ok julle, het lyk my het gaan een van die sessies wees. Oeh. Is dit warm wees? Ja, lekker. Hey, daar is hy. Geluk, Obie. Lekkies, man. O, bos. Daar is een mooie vis. Wait. Lekker. Kom aan. Als hy julle, nog een vis. Kijk hier die plek, surprise, ons vaders volgende die aangekom het. Mulberry Tigers. Prachtige Mulberry Tigers, maar hy mooi knevels achter met Mulberry. Wat ons lag, ek sal nou die video skiet van precies, tel hy vis op man. Hey man, ek is ou man. As jylle, so nou gaan ek vir jylle wees, het ons gemaakt met die Monster Mix. As hy Monster Mix sakke wat jy koop, en dan jy, hier is die 1 kilogram sak, jy krijg die 2 kilogram en die 3 kilogram sakke. So wat ons doen, ons gebruik eerst die sak, dan maak ons hom oop. Ek gaan nou net hier op die kant opskeer. Maak ons hom oop, en gooi ons hom, hy is 2 keer geseel, om vir julle om te help om hom mooi vars te hou. So daar is ons hy. Hy het alles in wat jy nodig het. Kaboom mielies,
Hempsaad. Sy geel mielies. Al wat ek doen is, ek gooi hem in. So daar is hy klaar met sy juice en alles in. Maar dis nie waar ek stop nie. So wat ek additioneel tot dit doen is, ek vat voer. Ek gaan vir julle maar die onderwater shot wys hoekom vat ek die voer. Ek gebruik die voer vir 'n rede, laat hy so mat bou. Ek sê hulle wys hy vir 'n rukkie gelê het, hoe lyk die mat. Dan vat ek die voer, ek gooi so kwart sakkie van die voer gooi ek in. En dan een van die belangrikste goed wat daar is vir die manne wat nog nie weer daar buite nie, van die peanut poeier. Skeer hom maar nie te groot oop soos ek nou gemaak het nie, want jy kan hem weer gebruik. Dan vat ek so kwart peanut poeier, ek skat hem so op die pakkie, so kwart van die lekker fish peanut poeier. Dan sit ek hom in. Moenie skrik as jy so dik olie laag. Moenie skrik as jy so dik olie laag jy het nie. Obviously die peanut het baie proteïene. Dan meng ek het verskriklik goed op. Ek gaan nou 'n bietjie water hier bygooi. Dan meng ek hom deur. Hoekom ek hy water in sit? Ek wil hierdie popcorn bietjie water trek. So dan meng ek hierdie ouetjie verskriklik mooi op. Hy is so lekker mushy. Vooral in die winter. Ons gooi net so hand af. Sien julle daai hand daar? Dis al wat ons afgooi. So hand saam met ons rek. En julle sal sien wat maak daai op die bodem. Al wat ek nou gaan doen, ek gaan my mulberry vat en ek gaan nou gou net 'n paar druppels mulberry insit. Hou gou vas, ons bou, het ek hom. Dan wat ons doen is ons vat ons mulberry. Ons gooi net so 'n paar druppels mulberry boop hom. Hy is meer as genoeg, hierdie konsentraat is verskriklik sterk. Dan meng ons hom weer deur. My maat, nou is hierdie ding reg. Ek gaan hom gou reg kry om hom in te vat vir die volgende visie. As julle, as nummer 2, dis hy lang tiger. Al wat ons doen met die lang tiger is, ek vat hom die dun kant boontoe en dan pak hom af. Nou, hy is verskriklik maklik op hierdie rek. Dis nog steeds die D-rek, per normaal die D-rek wat ons gebruik, as julle daar mooi kan sien. Wat ons nou net gedoen het, ons het die vlos gevat. Ek kry ons eers daai vlos deur die hoekie. Trek die vlos dubbel by daai D-rek. Trek hom net dubbel vir jouself. Dan wat jy doen met hierdie ouetjie, jy wil hê dat die zero aan die bokant is. So hierdie is die 10 mil zeros van fish. Ek het hom plein gemaak, want ek gaan julle nou wys wat doen ek met hom. Ek het hom plein gevat. Dan wat ek doen is ek druk hom deur met die naald, druk ek hom fisies deur die zero, lekker sagte zero. En dan kom ek deur met die tiger. Dis 'n lekker lang tiger, so ek draai presies deur die middel van hom te hardloop. Ja, maar hy bet. As hy, daar's hy nou op die tiger. Al wat ons nou net doen, plain and simple, ons tel ons hoekie op, hier by die vlos, ons haak hier aan die twee stukkies vlos, trek ons die tiger, trek die zero, net lekker stadig trek, jy wil nie laat een punt verder uittrek as die ander ene nie, dan trek jy hom net deur, vat jy die skerkie, knip jy hom af, en dan brand jy hom met die lighter wat weer eens baie moeilik is, daar kom hy deur. Brand hom met die lighter, druk hom plat. Daar is ons die spesifieke rek, kyk daar, daar is die rek. Lekker knevel tiger met 'n zero, die rooi het verskriklik deurgekom. Additioneel wat ek gedoen het is, ek het die mulberry pop-ups het ek ook van hulle in die helfte deurgesny, as ek vir hom 'n groter profiel moet maak, maar die kleiner profiel het vir my bietjie beter gewerk, so jy kan nie die mulberry pop-ups gebruik en om 'n klein bietjie kleiner sny, maar die zero's het my beter deurgekom met die size vir een of ander rede, ek kan nie veel rede gee nie. Hier is die pop-ups wat ek gesny het, fish pop-ups wat ek aan gesny het, maar kyk die size verskil tussen die twee, dis 'n baie groot knevel, so ons het dit net geruil, dis maar eintlik wat beter gewerk het. Nou het ons om precies so, wat ons nou gedoen het is, dan gebruik ons fish se mulberry concentraat. Wat ons dan doen met die concentraat en met die vorige rek wat ek vir julle gewys het, ons druk hom so in, kyk daar draai klaar om, hy is te lank om te draai, maar daar draai klaar om, daar kom hy, daar draai om, maar die tiger nut is te lank. So daar draai om met die zero, ne, dat ons hom so ingedip en dat ons hom so gehang op ons visstok dat hy winddroog. Laat hierdie ouetjie winddroog, julle kan sien hy het so olie basis op hom en dan word hy so taai soos 'n toffee appel. En dan los ons hom net so vir 5 minute laat hy winddroog. Dit is baie belangrik. Jy string dit om jou lyne in te kry. Maar jy wil daar efforts in sit om 5 minute te wag dat hy so 'n bietjie winddroog, dat hy so lekker toffee appel word nie. So dis plain and simple my rigs. Fantasties gewerk. Arrie gaan gou syne kom wys. En dan ek hoop ek julle die aas presentations geniet. Ek sien jou ou vir helse aas presentations nie. Ek doen dinge normaal en glad nie jy weet ek doen nie weird rigs soos die Ronnie rig en sulke goeders nie. Ek hengel maar die rig. Maar Arie gaan nou syne kom wys en dis waarmee ek sukses gehad het.
mooi vis. Ik kan hem voelen. Dat is weer hy Mulberry Tiger. Mulberry Tiger. Ik weet, oubaas, die ding een beetje anders. Hij zet sy tiger in plaats van so rechtop, sit hom skuins. Dan kan ik baie opkry. Maar whatever works for him. En het werkt. Het werkt. So kom eens kijken, ons gaan vir julle wys als hier die vis uitkom, so 'n bietjie nader is. Dit is nou 20 voor 10. En ek kan vir jou sê, ons is al kortbroeke in die winter. What a blessing. What a blessing. Oh, en nou gaan Andre se stok, gaan nou gaan vir julle wys daarso, 'n bietjie vas. Asa julle, double up. Met ons nou is ons nou bederf hier by Buffelspoort vir ons oggendsessie sover ons hier aangekom het. Jo, lekker bederf. Hierdie ding skit lekker kop. So kom ons kyk of ons hierdie vis kan land. Alweer besig op die boot. Dis hoe my stokke werk. As ek besig is, wow, hy vat hy lyn. As ek besig is op die boot, dan sal hy ons nou byt. Hey, kijk al, een zero en een tiger in zijn bek. Kijk al, so wat heb ik hierin gedoen het, hierdie was al die zero. Wat is hier zo? Ja, kom eens gevat het gauw daar aan die camera toe. Hierdie is al die zero, kijk al, kom gaan uit en dan wijs ons gauw daar. En hem kan rechtkrijg daar. Ja, oeg, mooi. Hij ook is lekker in die skerre. En kom eens wijs gauw vir julle. Gaan jy die vis vat, daar val die zero nu net af. Ja. Oké, wel, die zero het uitgevolg. So, kom ons wys gou vir julle. Hier is ons my tiger, hy mooi fris Mulberry tiger. En dan daar is die zero. Daar is die zero uit nou net afgeval. So dat ek die, daar val die zero. Dan het ek die zero boop om gesit. Wat ek gedoen het, ek het die plain zero gevat. Soos ons nou vir julle gaan wys op camera. Het ek die plain zero gevat en net boop die tiger gesit. So dis hoe die aas gelyk het. En daar kan jy sien nog hoe rooi is hy van die zero. So ja, die zero en die tiger, Mulberry tiger het mooi gewerk. Kom ons kry by die skep net. Gaan vat ons 'n paar kiekies, kom ons gaan. Asa julle, hier is die vis. Ek en myne neers weegie, so 8 kilo's. Daar is ons 8.5, net onder die 9. Dan daar, nuwe PB aan ons linkerkant. 8.1. En dan Arasin is hier, 11.7. Kyk hoe lank is hier die vis, kwantje. Kwantje lank, hele kop en een stert langer as myne. Ons wil hem vinnig terugkry, so ons wil hem terugsit en dan gaan ons die ander man nat. Als jullie bij Buffelspoort, we call this PB time. We love you. We really, really love you. 8.1 kilo's. Die komt bij buddy. Ja, dit is winter, boys. Lekker. 8.1 kilo's, well done, man. Mooi zwemmer. Zwemmer tijen, lekker tijen. Wait, waar heb je nou vis gekregen, bro? Arre, die eindste, prachtigste. Mulberry Tiger Nuts met een lifterkie. Ek dink ek het die lifterkie opgehaad. Lyn was seker so 80 meter in. Pykskote, gaat ons nou. Why you wanna let me go now? Are you saying that you change your mind? For love or pity, let me know now.